it grow and grow. Sê, ek wil nou nie julle lekker geselsies onderbreek nie. Dit klink al so lekker. 'N hartlike welkom aan elke liewe dame hier teenwoordig vanmiddag. En jy het 'n spesiale afspraak hier by ons. En ek hoop jy geniet elke oomblik. Nou as jy soos ek is en 'n sjokoladeliefhebber is, dan weet jy nou waarvan ek praat as jy daai laaste stukkie net so suiwer in jou mond, nê? So laat smelt van daai gunsteling sjokolade. Nou so moet jy vanmiddag wees. Jy moet alles net rustig inneem en elke stukkie, iets wat jy hoor, iets wat jy sien, net geniet. Moenie haastig wees nie. Geniet net hierdie oomblik, nê? Nou toe julle nou hier aangestap gekom het, toe sien ek niemand is reg aangetrek vir die okasie nie. Ons kaartjie sê groei, grow, nê? Maar gelukkig ons het toe voorsieninge gemaak. Nou ek hoop jy het jou takkie ergens aan jou hare of aan jou klere as jy nou nie jou mooi hare wil omkrap nie. Dat ek net sien of jy reg geklee is nou. Baie mooi. Nou wys dit vir my bietjie. 'n Tak wat groei, dat ek net sien of jy nou nie aan die slaap is nie. Groei so bietjie. Kom 1 2 3. Asai. Goed. Ek doen net sommer aspres, want hierdie is nie 'n stywe okasie nie, nê? Ons is 'n klomp vrouens, ons ken mekaar. Geniet dit. Voordat ek gaan begin, wil ek net 'n bietjie die visie van die oggend met julle deel. Elke jaar is die Here so getrou. Hy gee vir ons vrouens 'n visie, nê? En hierdie jaar is ons vrouens se visie groei, to grow. En wat ek voel die Here op ons hart gelê het is, you are far more than just this outside picture. Jy's baie meer werd. Jy's baie meer as net hierdie uiterlike prentjie en dit wat hierdie liggaam, hierdie hande kan bied. Jy is 'n gees, siel en liggaam, nê? In 1 Tessalonisense 5 vers 23 sê die woord so mooi: "Mag julle gees, siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus." Die woord praat van gees, siel en liggaam, nê? Nou, ek hoop vandag aktiveer jou tot groei. Ons moet ons siel groei, nê? Toenemend ons siel ontwikkel, ons toe by in die woord, kennis van die woord, nê? Aanhou ietsie leer, ons brein stimuleer, aanhou ietsie nuuts aanleer om te kan groei, nê? Ons moet ook ons liggaam aanhou groei. Ons moet regte keuses maak oor ons liggame, nê? Goeie besluite neem. Ons moet ook groei in die gees. Geestelik groei in Christus, nê? Want hierdie is maar 'n tydelike tentwoning. Dis die geesmens wat gaan voortleef en ons mag nie ophou groei in ons geesmens ook nie. Maar ons moet groei gees, siel en liggaam. Nou, Joyce Meyer sê in your comfort zone is hardly if any growth. Partykeer moet jy daai dinge wat jy jou comfort zone bietjie loskit en dinge as prins doen en keuses neem om jou bietjie te groei. En ek hoop vir oggend aktiveer jou tot groei. Amen. OK. Ons het elke jaar so 'n skilderytjie wat by ons tema aanpas. En dis my tannie wat dit skilder. Sy's 'n baie bekende skilder in die Oos-Vrystaat, Cora van die kerk. Nou hierdie skildery beeld uit hoe jy kunstig gewewe is in jou moeder se moederskoot soos die Bybel sê in Psalm 139, nê? En nou, ons moet groei. Ons kan nie meer net van melk lewe nie, maar van vaste spyse, nê? Ons moet groei tot Christus se drome in ons verwesenlik. Die ballerina wat uitkom, nê? En ons gaan dit vandag weggee. En as jy die gelukkige een is wat hierdie skildery wen, is dit met 'n doel. En mag jy as jy hom vaskyk, weet jy moet groei. Jy moet toenemend aanhou groei. Ons mag nie nooit nie stagneer nie. Reg so. Nou, ek het 'n baie spesiale gas voor ek kom by Wanda Bama na dokter Melissa. I've got Sandy Williams. Foster Sandy Williams with us today.
She's the chairperson of Christian Workers International and the senior pastor of an amazing church in Porch. Ons affilieer onder CWI, waarvan sy die senior pastoor is. More than 200 churches in Zambia, Botswana and South Africa submit under her leadership. She's my mentor, a truly godly woman. She lives a high standard and she's such an inspiration to me. And she's going to be ministering tomorrow morning at our church at 10 o'clock. You should not miss it. And I ask her if she would be so kind to open this morning in prayer for us. Thank you so much, Sandy. It's an honor to be here. It's always an honor to be in the presence of the Lord, isn't it? As that song goes, one day in the presence of the Lord is far more than 1,000 days out there. Let's close our eyes. Heavenly Father, Lord, we just come into your presence, God, where there's fullness of joy, where we can just experience your peace and just enjoy you, Lord. Father, I just commit this whole afternoon to you, Lord. Bless Marie and all the hands that have worked so hard. Bless our special guest speakers, Lord, and as her daughter, her voice, Lord, we pray for her voice, Father, and we come against all the sinus and the allergies right now. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we speak healing in that area. And Lord, let us sing for your glory. Let us sing and just bless every lady here. Lord, I just thank you for a blessed afternoon. And we ask us all in the mighty name of Jesus. Amen. I have to remind myself I'm not preaching. That's enough. She's so used to just doing the preaching also. Nou het ons twee baie spesiale gaste, maar ek moet net dit vertel. Julle weet, elke jaar het ons nou die tema van die Here afgekry. Dan dink ek, Here, wie gaan dit nou vir ons kom bedien vir die vroutjies? Sê ek, Lord, you just need to help me. You just need to show me. En ek kyk 'n ou jeugtydskrif deur, 'n oue. En ek kom op hierdie advertensie af van haar bediening en die eerste teksvers tref my dadelik. Dit is so 'n pragtige vers en alles wat sy daar verder skryf en ek voel dit in my hart, she's the one. En ek hardloop na my man toe, ek sê vir my man, Liefa, she's the one. Maar ons sien dit is Wanda Bam Ministries en dis 'n storie. Hy sê vir my, wel, ons sal haar mail, nou kyk ons maar wat gebeur. En baie dankie dat julle hier is. Ek is so opgewonde. En dit wat jy geskryf het was my hartklop en mag die Here julle gebruik vandag. Ek wil net so 'n bietjie ietsie sê van hulle twee. Wanda Bam is bekend vir verskeie verhoogproduksies, optredes, toere sedert 1984, nee. Sy het al besonderse toekennings gekry. Beste gospelsangeres in 2000, nee. Sy het baie bekend geword in Suid-Afrika met CD-vrystellings. Baie optredes saam met bekende kunstenaars, series boek saam met bekende kunstenaars, publieke optredes. Sy is ook radio-omroeper vir in Kaap, Radio Kansel in die Kaap. Sy is ook op televisie bekend, sy het al baie boeke geskrywe en sy is betrokke by projekte waar sy stigters was van instansies soos WAMMO, Worship and Arts Moraletta opleiding, as ek dit nou so reg het. En dit is vir ons 'n groot voorreg. Ek het dit bietjie verkort, Wanda, want dit is so 'n fantastiese indrukwekkend. Ag, ek is so dankbaar jy het jou weg oopgesien om ons vroutjies hier te kom bedien. En sy het haar dogter saamgebring. Wat 'n voorreg ook om Melissa hier te hê. Ek wens jou ander dogter kon ook kom. Dit sou nou dit waargeneem gewees het. Melissa is 'n musiektheateraktrise, sy's 'n sangeres, sy's 'n skrywer, sy's 'n motiveringsspreker, 'n trotse mamma van twee. Haar mees bekende produksies was saam met Heinz Winkler, Retief Burger en ander verskeie staatsteaterproduksies. How to is the musical, Wanda ook. David die musical, asook Esther die musical, waarin sy hoofrolle vertolk het. Sy is ook tans in 'n groep dinamiese dames, saam met bekende actrices, Nadia Bekes, Marisa Tremont, Adrien Erasmus, en sy het ook haar eie blog,
the honest to mom truth. En sy is ook in die skoonheidsbedryf, nee, 'n grimeerstylis en vele meer. So ons het nie sommer net vir julle enige vroutjies hierso gekry vandag nie. Hulle they are handpicked. And may you be truly, truly blessed by them. En baie welkom hier by ons. Wat 'n groot voorreg. Mag julle ook elke oomblik geniet. Amen. Ek roep hulle dan nou vorentoe. Ek glo in God, die Vader, die almagtige Here, in die skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, in die Heilige Gees. Geloof het geen definisie. Geloof is sonder sekerheid. Geloof lê in jou onvermoë, maar my Gees leef in jou. My Gees leef deur jou. My Gees is die inwoning van my beloftes in jou. My Gees leer jou om te glo. In geloof sonder sekerheid, maar nie geloof met hopeloosheid nie. Ja, geloof met dankbaarheid. Gee jou oor. Ek weet wie jy is. Weet jy wie ek is? Jy kan my nie liewer maak vir jou nie, deur harder te glo nie. Jy kan my nie minder lief maak vir jou, deurdat jy nie glo nie. Jou geloof is die terugkaatsing van my liefde vir jou. My liefde roep altyd na jou. Sal jy antwoord met jou liefde uit geloof in my bestaan en geloof in jou? Kyk om jou en sien my kaatsing in die om jou. Kyk in jou en sien my beloftes oor jou. Kyk op en sien my almag, want ek glo in jou. Jou toekoms is onbegrens. My almag oorskry die grense van jou begrip oor wie ek is. My genade vir jou is elke môre nuut. My hoop vir jou toekoms is elke môre nuut. My gister soos vandag en vandag soos môre. Altyd nuut. Gee jou oor. Maak jou gister my genesingsgoed. Gee oor, maak jou vandag my genadegoed. Gee oor. Maak jou môre my werkgoed. Ek het jou lief. Glo my. Ek het jou lief. Gaan leef jou geloof. Gaan leef. Gaan. En onthou, ek knip oog vir jou. Jy is my skepingsliefde, my geloofsliefde, my misse en my droom oor jou, wat sal antwoord op my liefde. Jy mag maar glo, met al my liefde, jou pa. Ek wil daarmee sê, dankie, pa. Wat 'n ongelooflike pa dien ons nie, nee. What a faithful God have I. Wat elkeen van ons net juist hier vanmiddag 'n afspraak mee gemaak het. Seker gemaak het dat ek en jy opdaag. Wie van julle het 'n paar obstakels gehad voor julle hiernatoe gekom het? Ek weet, sy het, jy het jou, Sandy, she forgot her make-up, which is a huge challenge for a woman. Nog iemand, Melissa het gehoes, laat die bisies bewe. Nog iemand wat 'n uitdaging gehad het. Elkeen, om een of daar sy, daar is 'n paar hande wat opgaan. Dit is net so, dat die vyand enigiets sal doen, om in die pad te staan van groei in ons lewe. Maar die amazing ding is, jy het al gesien, as dit, as jy 'n bougainvillea vat, en jy draai hom so vas, dan groei hy met meeding terug. Ek dink ons is bougainvilleas. Ek weet nie van jou nie, maar ek voel baie keer, ek is regtig 'n bougainvillea. Mens slaan terug en jy groei terug in jou gees, nê. Nee, ou gaan lê nie sommer net nie. That is how God made us. He made us to grow. It's not comfortable always, but we have to grow.
Want om te groei beteken, ek vergroot, God vergroot my grondgebied en ek groei daai grondgebied in. En dan vergroot hy dit verder en ek groei dit in. So die lewe is iets wat 'n ou nie leef nie. Jy groei in die lewe in tot die dag wanneer Jesus kom of tot die dag wanneer ons hom ontmoet as dit is voordat hy kom. So ek wil graag vandag met jou gesels oor groei. Nou groei is 'n wonderlike ding. Dit is wonderlik om 'n mooi tuin te hê en dis wonderlik om te gesels oor. Ons moet ontwikkel, ons moet sterker word en ons moet onsself uitbou. Maar laat ek jou nou vandag vertel as 'n ma van twee meisiekinders wat sterk individualiste is. Ja, no joke. No joke. Glo my, ek moes groei. Ons maak nie kinders groot nie. Somstyds voel dit vir my asof die kinders ons laat groei in waar ons eintlik moet wees. So die Here begin 'n groeiproses met 'n klein babietjie, sodat hierdie boom wat vrugte voortbring vir die generasies hierna, sodat ek en jy sterker gewortel kan word, sterker geanker word. Want ou boetie, as daai babietjie groot word, as jy gedink het jy het gebid tot nou, het ek nuus vir jou. Wag, totdat jy moet begin bid vir die regte man, vir die kleinkinders, vir as jy weer daai finansies se skraps en jy kan niks doen nie. Want jou tyd van ouer wees en versorg en geld gee en dinge doen en jy moet self sorg vir jou eie lewe en jouself probeer onderhou, daai tyd is verby wat 'n ou alles vir hulle kon doen. Ek sal nooit vergeet die dag toe Melissa getroud is en ek op 'n stadium vir haar moes sê, Melissa, is eintlik voor sy intersies getroud is. Ek vir haar moes sê, Melissa, is eintlik vreeslik interessant, kom ek vertel gou vinnig die droom net. Sy drie aande na mekaar het sy gedroom hoe ek in 'n motorongeluk is en ek sterf. En elke keer was dit vir haar die geweldige trauma gewees wanneer sy die ding gedroom het en sy deel dit met my. En ek sê vir Melissa, maar die Here sê iets. Die Here sê nou nie ek gaan doodgaan en al die dramas daarmee saam nie. Maar my band tussen my en Melissa as gevolg van waar ons vanaand kom, wat alles in hulle kinderjare gebeur het, al die hartseer en die trauma, die dinge saam met dit, is ons mamas geneig om ons kinders so te beskerm dat ons kinders nie op hulle eie kan funksioneer nie. Ons is besig om hulle droom amper dood te druk, omdat ons hulle nie kan laat gaan en God toelaat om hulle te laat vlieg nie. En dit is so duidelik hoe die Here toe vir my wys dat dit tyd geword het vir haar en vir my om daai band wat te sterk is 'n bietjie te knip. So 'n bietjie te laat gaan. En die dag toe sy getroud is, kon ek sê, Here, ek gee haar weg. En dit was nie maklik nie, maar daar kom 'n tyd wat ek en jy moet verstaan. Ons beurt is verby. Dit is nou sy en die man met wie sy een geword het. En nou alwaarvoor jy nou bid, is Here, leer my wat dit is om te laat gaan. Leer my wat dit is om te surrender. So my en jou gebed as 'n ma vandag en as 'n ouma, kom ons wees nou maar eerlik. Ons grootste gebed is God help me to surrender my children. God help me to surrender my grandchildren. En ek wil hê dat jy vanmiddag vir 'n oomblik waar jy nou sit, net sal ontspan. Kom ons haal lekker diep asem. En blaas uit en sê, Here, vanmiddag surrender ek my bevoeterde man by die huis wat kwaad is omdat ek op 'n Saterdagmiddag hier is en nie vir hom kos kon maak nie. Ek surrender hom. Hoe voel dit? Voel great, nê? Ek surrender hom. Daai tienerkind wat by die huis jou skaars gegroet het oordat julle al weke nie met mekaar praat nie. I surrender that, Lord. This is my moment, this is my day. Dis nou tyd. Surrender vir 'n oomblik en laat God toe om in jou gees vandag te kom inspreek, om groei ook in jou te kom wakker maak. Ek wil afskop met 'n skrif wat baie skerp praat en baie sterk praat. Maar kom ek waarsku jou daarom net eers. Kan almal Afrikaans verstaan? Kom ons begin net daar. Almal gemaklik met Afrikaans? As jy Engels, okay. If you don't understand something, just put up your hand and we'll explain. No problem. Ons gaan in hierdie program wil ek julle waarsku, ek sommer vir die pastoor ook waarsku.
Ek gaan nie net uit die Bybel uit lees nie. Ok, allemaal cool met dit. Right. As jy my twee dogters het, sal jy verstaan, dat ons ook gaan pret hê. Ons gaan ook fun hê. As dit reg is met julle. Ok? Is allemaal by met daai ene. As jy walk squinkies aan het soos ek, ek het hulle speciaal vir julle aangetrek. Ek loop nie elke dag so nie. Maar ek wil hê dat jy joune sal uitskop. En kom ons geniet vanmiddag en ons hê vreugde, ons hê pret. Ok. As die musiek 'n bietjie hard is, daar's nog baie stoele daar agter oop. Is jy meer as welkom om uit te skuif? Ek sê altyd die snaakste ding is die mense wat die meeste kla oor die klank wat te hard is, sit reg onder die speaker. Ek verstaan dit nooit nie. Nietemin, vandag gaan jy 'n uitdaging hê. So jy gaan groei want ons gaan hard lawaai maak. So Melissa is soos julle gehoor het, sy 'n performer. Melissa is ook my kind wat wanneer ek sal maar die grappie gou vertel, eendag toe ek by die huis kom en ek het voldag gewerk en ek is moeg en hierdie twee kinders is by die huis en ek kom ingestap, aanvaar ook hulle dag was fantasties, net myne het gesak, dit was net ek wat onder druk was en ek stap in en ek sê vir Melissa, vir die twee kinders, is daar niemand in hierdie huis wat net kan dink daaraan om kos te maak nie? En Melissa gaan staan so voor my, en as sy sing sy julle nou verstaan, sy is langer as ek. En Melissa kom staan so by my, sy sê vir my ma, is jy honger? Ja, kan niemand in die huis dink daaraan om net 'n bietjie kos te maak nie. Sy sê, ma, is jy honger? Of so. Sy sê, ja, ek is honger. Wel, sê dan so. En daar draai sy om en sy gaan maak kos. So dit is waarmee ek moes deel en dis wat my laat groei het en dis wat my sterker gemaak het. Maar die skrif wat ek gou met jou wil deel, Jeremia 2 vers 7, sê die volgende. Die Here sê, ek het julle na land gebring, waar alles baie goed groei. Ek wou hê dat julle die vrugte en die goeie dinge wat die land gee, geniet. Maar wat het julle gedoen? Julle het in my land ingekom en dit met julle afgode bemors. Julle het die land wat julle van my sou erf, iets gemaak om te haat. Hierdie is harde woorde wat die profeet gee. Maar dit is hoe ernstig God daaroor is, dat wanneer hy jou skep, jy sal verstaan dat jy met intensie geskep is. Jy was nie 'n afterthought nie. Weet, hierdie kan soos 'n klisee klink as ek vir jou sê, jy weet, jy is spesiaal, die Here het jou spesiaal gemaak, maar partykeer is dit nie vir ons genoeg om te weet hoe spesiaal ons is nie. Ons hoor so baie motiveringspraatjies wat sê, jy is 'n wenner en jy kan en jy is fantasties en wat ook al. Maar vanmiddag se praatjie is nie dit nie. Vanmiddag se praatjie wil vir jou sê, God is ernstig oor jou roeping. God is ernstig oor sy intensie met jou. God is ernstig oor jou rol wat jy speel in die generasies hierna. God stel nie belang vanmiddag in hoeveel keer jy sê, maar Here, daar bestaan nie in God se raamwerk bad God nie, maar Here. Wat daar wel bestaan is, waar hy hier spesifiek sê, ek het jou na land gebring waar alles baie goed groei. Jy's hier. Jy hoef nie gaan soek vir daai land nie. Jy's hier. Nou het jy 'n keuse. Gaan ek groei of gaan ek terugsit? Jy sien, jou groei kom in wanneer jy moet glo wat jy nie sien nie en waar dit ongemaklik is. Jou afgode is wat jy inbring sodat jy gemaklik kan wees. Dis die goedjies waarmee jy elke dag die pyn wat jy hier binne na God toe moes vat om in te groei, daai goedjies verdoof jou pyn. So dis gemaklik. En die hartseer daarvan is dat dit wat God geskep het, daai plek waar God jou kom neersit het in jou lewe, vra dat jy sal swaar kry. Vra
dat jy sal opstaan. Vra dat jy standpunt sal inneem. Vra dat jy die werke van die vyand nietig sal verklaar. Vra dat jy nie maar net aanvaar. Ons sit nou hier in die woestyn en hier gaan ons nou maar doodgaan nie. Ek het 'n vermoede, Israel het God nie ernstig genoeg opgeneem en God so gesoek met hulle hele hart nie. En dis waarom hulle gemaklik in die woestyn bly rondtrek het vir 40 jaar. God bring jou vandag na 'n plek toe waar hy sê, ek het harmonie hierson. Hier is groei. Hier is alles reeds voorberei vir jou. Vandag gaan jy die keuse maak. Die slegste ding wat ons vir onsself kan doen, is wanneer ons toelaat dat ons verlede ons groei inperk. Ek gaan dit weer sê. Die slegste ding wat jy kan doen vir jouself, waar jy die grond besmet, is die kompos wat jy in die grond sit, wat vasklou aan jou verlede, die gemors van jou verlede, wat jy inploeg in die grond waar jy moes groei. En ons gaan vandag, gaan ons mekaar groet met daai boodskap. Ek strek my uit na wat voor is, want daarin lê nuwe uitdagings en nuwe groei vir elkeen van ons. Right. Ek wil begin deur vir jou te sê, die pad van die regverdiges is soos helder oggendlig. Hierdie was my verskriklike mooi aanhaling. Dit sê daar, ons kyk daar. Wherever you go, no matter what the weather, always bring your sunshine. Hoor wat sê hierdie skrif. Hierdie skrif sê in Spreuke, die pad van die regverdiges is soos helder oggendlig wat groei en sterker word tot dit heeltemal dag is. Is dit nie amazing nie? Is my verskriklik mooi. Of is dit nie ek wat opgewonde raak oor hierdie skrif? Is my so amazing. Die pad van die regverdiges is soos helder oggendlig wat groei en sterker word tot dit heeltemal dag is. Wat maak dit heeltemal dag? Is daai enorme planeet, die son, wat as hy skyn, dan sê hy, ek is hier. Nou, ek weet nie wie van julle jong meisies voel dieselfde as ek nie. Kyk, ek het 'n ma gehad, wat altyd op 'n wolk geloop het. Sy het kanker gekry later, Melissa sal weet, ouma was 'n amazing vrou. Sy was altyd positief. Die een kant van haar gesig het verlam geraak en nogtans het sy bly sing. So sy was 'n positiewe mens. Nie een keer gekla oor die pyn wat sy gehad het nie, niks nie. Sy en pappa was in die bediening, so ek is 'n goeie pastoriekind. Maar al deur al daai jare was sy altyd so positief. En sy was in die oggende, as ek nou nog lekker geslaap het, dan was sy die een wat in die kamer instorm en daai gordyn so oopbreek. Dis 'n nuwe môre, dat sy net so aangegaan. En ek rarig. Dan ruk sy die gordyne oop en dan is dit fantasties. Ek is iemand wat stadig wakker word, dit vat my 'n rukkie. Moenie my met die son wakker maak in my oë nie, dit werk nie vir my nie. Maar so was sy gewees. Maar nou wil ek vir jou sê, dit is so amazing. Helder oggendlig wat groei en sterker word. Die pad van die goddeloses is soos die donker. Hulle weet nie waaroor hulle sal struikel nie. So they don't really care much. Hulle gee ook nie rarig om nie. So iemand wat nie groei nie, is iemand wat eintlik rarig nie minder kan omgee oor wie na hom kom en wie saam met hom die pad verder moet stap en groei nie. Ek het vir Melissa gevra om 'n liedjie vir ons te sing. Ek net hierso kom. Ek werk met hierso twee tools, da's hy. Vir Melissa gevra om vir ons 'n liedjie te sing. Nou hierdie liedjie sê I was here. Ek wil hê dat jy vir 'n oomblik net vir jouself sal vra. Hierdie sê set your goals high enough to inspire you and low enough to encourage you. Ons is baie keer besig om daai balk so hoog te skuif. Al wat dit vra is dat ek nie op die ou met 'n rekord breek nie, maar ek die paal afspring en gediskwalifiseer word. So dis 'n fyn balans wat ons het om daai dwarslat so neer te sit dat dit ons uitdaag, maar dat wanneer ek dit nie reg kry nie, dit my steeds inspireer. Wat is die rede dat jy nog nooit kon bereik wat jy graag wou nie? Dink gaga. Wat is die rede
wat maak dat jy nog nooit kon bereik wat jy graag wou nie? Wie van julle leef op die oomblik julle droom? Kan ek gou sien, ek het 'n sneesie nodig. Enigiemand wat 'n daar sê, toe ons haal hom daai geskenksakkie uit. Wie van julle het julle droom verwesenlik? Kom ons kyk gou-gou. Almal? Niemand wat hulle droom verwesen, dankie Sissa. Niemand wat hulle droom al verwesenlik het nie. Daar's nog so julle droom nog. Julle gaan nog aan. Julle groei nog. It's great. Awesome. Ek hoop regtig so. Ek hoop regtig jy het nie jou droom gegroet nie. Maar ek weet daar is. Ek werk genoeg met vrouens om te weet. Daar's vrouens wat hulle drome gegroet het. Ons verloor teen onsself omdat ons die verwagting van ander onsin gemaak het. Leef jy jou man se droom? Leef jy jou ouers se droom nog steeds? Gister is daar 'n mamma met 'n dogter by Melissa. Melissa doen haar graad 8, graad 10 bal grimering. En ek weet jy verskoon my as ek nou oor een van jou kliënte praat. Hulle weet gelukkig nie wie dit is nie. Maar hierdie mamma is brandmaar. En hierdie dogter het 12 kg verloor in hoeveel weke? In 3 weke. 12 kg verloor vir haar graad 10 bal. Die mamma sê met groot trots, hierdie dogter van haar het 10 vakke. En sy sê, oeg jong, jy weet, dit moet net 95% al die pad. Nie 1% minder nie. En die mama sê vir my, die kind dryf haarself so. Nou, ek wil nie iemand anders oordeel nie, maar my vraag is net, geen kind word gebore deur 'n dwarslat so hoog te stel, dat hulle spesifiek mik vir failure nie. Hoe setting that bar? Word 'n babietjie gebore met 'n verwagting van, ek moet 10 vakke in graad 10, ek moet nie 'n lewe hê nie, ek moet opwees van spanning, ek moet siek raak van hierdie verskriklike stres. Ons bou en reflekteer onrealistiese verwagtinge op ons kinders. Kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Kom ek en jy wees nou maar eerlik. Dit help nou nie ons probeer hier 'n perfekte mamma wees nie. Gaan dink 'n bietjie mooi, hoeveel van jou eie begeertes reflekteer jy op jou kind? Hoeveel gesonde gewoontes reflekteer jy op jou kind? Want dit is uiteindelik hoe jy leef wat die swaarste op jou kinders rus. Wat hulle die maklikste navolg, wat vir hulle die sigbaarste is. So ek en jy het so effens beheer nog oor 'n kind wat saam met ons in die huis leef en kyk hoe ons leef. Partykeer leef ons sonder inspirasie. Ons eie selftaal vernietig ons. Vet en maar, geen kind word gebore met die konsep vet en maar nie. Lelik of mooi nie. Hulle ken nie daai taal nie. Dis 'n taal wat hulle geleer word sodra hulle met die realiteit te doen kry. So ek wil vandag vir jou uitdaag. Sal ons toelaat dat ons self sal groei en dat ons kinders ook sal groei. Die ander ding is ook, ons dink te min van onsself. Ons het op 'n plek gekom waar iemand anders se waarde wat hulle bepaal ons waarde word. Iemand anders se toekoms word ons toekoms. God het jou geroep vir 'n tyd soos nou met 'n baie spesifieke doel en 'n spesifieke rigting waaraan jy moet groei. Jou groei is die begin van 'n nuwe fase in die lewe van jouself en jou kinders en jou huis. Ek hoop dat jy vanoggend of vanmiddag wanneer ons hier uitstap en mekaar groet, dit in jou hart sal vasmaak. Melissa gaan 'n liedjie sing, I Was Here. Set your goals high enough to inspire you and low enough to encourage you. Maak seker dat wanneer jy hierdie planeet verlaat, hierdie tyd en hierdie lewe, dat hulle sal notisie neem van jou. Hulle sal weet, jy was hier. Everything that I
Daar sê, I was here. Ek hoop elkeen van julle kan iets ervaar van wat dit is om vandag vir jouself te kan sê, I was here. Ek moet kyk of ek hom nou kan kry, daar sê. Ek in hierdie apparate, daar sê. Ek wil graag hê dat jy vanmiddag net vir 'n oomblik sal dink. Hierdie ding sê, your mind is a garden, your thoughts are the seeds, and you can grow flowers or you can grow weeds. I'm sure many of us have heard that before. Jy het 'n keuse vandag wat jy gaan maak met jou invloed en jou impak. Jy het dalk in jou lewe op 'n plek gekom waar jy insignificant gevoel het, en eintlik gaan Melissa net nou sommer so 'n klein stukkie gesprek saam met my hê. Oor die feit dat ons as ouers, ons het die verantwoordelikheid as mamas. Ek kan voel ons begin nou lekker kuier. Ons as mamas het die verantwoordelikheid om vir ons dogtertjies te leer wat is reg en verkeerd. Reg. Primêr, onthou, in die eerste plek moet ons dit modelleer. Dit gaan nêrens die tekkie gaan nie die teer of die teiken gaan nie getref word. As ek en jy besig is om een ding te sê en iets anders te leef nie. So as ek sê, my liefie, jy's 'n prinses, jy's pragtig gemaak. En ons leer ook ons kinders om lewe te koester, maar al wat ek en jy spreek, is hoe vet is ek. Kyk hoe lyk ek in hierdie klere. Niks pas my nie. Ja, maar ek kan hom al vir jou goed vergeet, Vader. Daar gaat niks tussen hierdie ore aan nie. Wat het jy vir haar gesê? Sy's wat? Sy is 'n prinses. Het jy vergeet wie het aan hierdie prinses geboorte geskenk? Hoe kan hierdie prinses jou glo? Hoe kan sy haarself sien as 'n prinses? As sy weet sy is gebore uit die baarmoeder van iemand wat so na haarself kyk. Want jou kind, she's the extension of your legacy. So what we speak can be a philosophy. It can be a theory. But it becomes a reality when our children see what we say reflected in our own lives. Christ lives within us. Jesus Christus is 'n lewende werklikheid in elkeen van ons. Hy het nie gesê, kruisig jouself sodat jou arms op die vloer kan sleep en jy niks hoef te wees nie. Hy het gesê, kruisig jouself en jou eie idees wat volmaak behoort te wees en wat nie volmaak is nie. Hy het die voorbeeld kom stel wat dit is om relevant te wees. Om professioneel op te tree, toe hy die bergrede gegee het. Hy het geprojekteer, die mense kon tot onder in die vallei hoor. En wat hy gesê het, was beplant. Niks van daai hele bergrede maak nie sin nie. Maak al sin nie. It's amazing wat hy daar sê. Een van die beste preke wat ons waarskynlik ooit sal ken, is die bergrede. Salig is die. Maar hy was ook iemand wat taamlike orde sou skep in 'n tempel waar daar wanorde was omdat hulle God nie aanbid het daar nie, maar aangejaag het, besigheid gedoen het in die tempel. Maar hy was ook die Jesus wat wanneer hy ontsettend moeg was of sy disippels gedink het hy was moeg, het hy gesê, nee, ek is nooit te moeg vir kinders nie, laat die kindertjies na my toe kom. En hy het met hulle gesels. Elkeen van ons het die vermoë om met dit wat ons sê, groei teweeg te bring, of om dood te spreek. Hierdie klise het jy al baie gehoor. Snaaks dat ons huis toe gaan en oormôre vergeet ons wat ons gehoor het, ons doen dit maar net weer. Ons praat maar weer dieselfde taal van die vyand. Ek wil pleit by julle as mamas. Hou op met jou opmerkings oor wat jou kind eet. Hierdie meisiekind, en ek en sy kan eerlik daaroor kuier vandag. Ek dink die grootste skade en die grootste seer was in ons situasie 'n pappa wat letterlik twee dogtertjies dopgehou het om te kyk hoe hulle eet en of hulle reg eet.
En as daar iets fout was aan tafel, is hulle uitgehaal, omdat hulle dit nie perfek doen nie, want hy was 'n perfectionist, so dit was vir hom moeilik om dit te hanteer. En hierdie selfde papa wat vir Melissa baie keer gesê het hoe perfek sy moet leef, en dis deel van my getuienis, en dis hoekom ek dit met julle kan deel vandag, was 'n papa wat in homself ontsettend stikkend was. En sy stikkend wees, die enigste manier waarop hy daarmee kon deel, was om die wêreld so perfek as moontlik vir homself te kry. En Melissa het 'n perfekte dogtertjie geword. En toe Melissa kon vrykom en kon wees wie sy is, was dit nie met 'n gesonde vryheid nie. En eers later kon sy vry word van haar zest om te wil vry wees. Hoor mooi wat ek vir jou sê. Jong mense stap uit 'n huis van veiligheid uit, waar God nie in beheer is nie. En stap uit en sê, nou is ek vry, nou gaan ek leef. En wat hulle besef nie, hulle stap binne in gebondenheid in. Because if it's not a godly freedom, it's captivity. That's what it is. They've got shackles around their feet, and all they do day by day is making those shackles stronger and stronger. Ons vryheid lê in die veilige ruimte van God se grense. So, wanneer ek vir kinders sê hoe hulle moet wees, hoe perfek hulle moet wees, dan doen ek dit met 'n baie deeglike bewustheid van wat God se droom vir my kind is. Weet jy wat God se droom vir jou kind is? Het jy daaroor gebid? Dink jy daaroor? En as ek dit vandag vir mamma sê, dan wil ek nou vir jou sê, hierdie vrou, en Melissa kan daarvan getuig, hierdie vrou is so ver van volmaak af, maar kan vir jou een ding sê, ek het harde lesse geleer, maar ek het geleer wat dit is, wanneer God sê, ek kom en ek kom maak jou foute, kom maak ek toe. Maar ek vra van jou een ding, dat jy woordeloos, ideeloos, planloos, voor my sal kom sit, met jou kind in jou hande. Jou kind vir my sal teruggee, sodat ek jou kan vrymaak vir die verantwoordelikheid wat jy gedink het jy alleen dra, nog al die jare. Jy, mama, kan nie groei in 'n wonderlike ouma, in 'n significant bejaarde. Ja, jy het my reg gehoor. Ons groei tot die dag wat ons doodgaan. As jy 80 is, het jy significance. En die rede daarvoor is, jy weet wat God se droom vir jou kind is. Jy bid jou kind in sy droom in. Voor God. So ons kinders het nodig om te weet waar hulle vryheid lê. En hier is die ding. Die belangrikste is dat ons hulle sal leer om die regte keuses te maak. Ek in hierdie ding. Hou ek om reg? OK, kom ons gaan aan. Dis hy. Oeh, ek is bietjie vinnig. Continue to love, continue to forgive, continue to grow. Ons kan nie groei as ons nie liefhet nie. Dit weet julle almal. Ons kan nie groei as ons nie liefhet nie. Interessant, ons het nou 'n gesprek gehad oor Petrus, nê? Toe Jesus met hom 'n gesprek gehad het en gesê het, "Het jy my lief?" Ja, Here, ek het U lief. Altyd as ek Petrus daar sien, dan dink ek aan toe my juffrou, toe ek in graad 1 was en ek wil graag gehad het my juffrou moet van my hou, terwyl die kinders nie van my gehou het nie. Wil gehad het die juffrou moet van my hou. En dan het ek ook, juffrou, kan ek jou tas dra? Petrus, het jy my lief? Ja, Here, ek het U lief. Petrus, het jy my waarlik lief? Ja, Here, U weet dat ek U lief het. En die derde keer, en daarna sê hy vir hom, laat my skape wei. Wat sê hy vir Petrus dan? Jy sê het my lief, ek bou dadelik vir jou, 'n groeimeganisme in. Want om hierdie skape te bly lief hê, het Jesus geweet, is 'n challenge. This doesn't come easy. Dit het 'n kruis gevat, om ons te laat snap wat dit is, wanneer God na die mensdom kyk en dood sien. En so desperaat en so skape lief het,
dat hy bereid is om sy seun te stuur om as 'n offerlam te kom sterf, sodat die sluier van dood gelig kan word. En ons weer kan sê, ons het lewe. Ons kan groei. Ons kan nie uit onsself lief hê nie. Daar's baie van julle wat hier sit vanmiddag, wat ook deur egskeiding is. Want liefde kan doodgaan. Mensliefde kan doodgaan. Weet jy watter liefde gaan nie dood nie? Is godly love. Want goddelike liefde maak besluite wat teen jou eie belang ingaan. Besluite wat jy dink, hoe op hierdie aarde kon ek dit gedink het? Hoe kon ek dit besluit het? Maar jy weet dat jy weet dis die regte ding. Wat ek hier doen, nie die besluit wat ek nou neem, is die regte ding. Dis goed vir my kind, dis goed vir ons gesin, dis goed vir my, dis goed vir my toekoms. Jy weet dat jy weet. Dis omdat jy God lief het bo alles, wat jy hierdie besluit neem. Voel jy so oor al die besluite wat jy neem? Dis nodig dat jou besluite wat jy maak op liefde gebaseer is as 'n basis. Toe hulle pappa uiteindelik selfmoord pleeg, na 'n baie, baie moeilike tyd wat agter ons lê, was daar 'n tyd wat Melissa nie die vermoë gehad het, of nie 'n spieël gehad het waarteen sy haar kon meet van wat is perfek en aanvaarbaar en okay nie. Want die spieël het gekies om sy eie lewe te neem. Ek moet my kind leer dat iemand anders nie die een is wat vir my die grens stel van wat gesond, reg, groei bring nie. Hoor mooi wat ek vir jou sê. Ons word die spieël wat vir ons kinders wys wat reg en verkeerd. Nie net is dit arrogant nie. Maar nie net sit ons die bal ver mis nie. Of sit ons die pot mis nie. Jy is nie die spieël waarteen jou kind reg en verkeerd moet sien nie. Jy is die kanaal waardeur jy lig vir jou kind kom wys op dit wat God se plan is vir jou kind. Die dag as ek en jy nie meer daar is nie, moet my kind weet hoe klink God se grense? Hoe lyk God se grense? Hoe voel God se grense? Het ek en jy dit gefasiliteer? Was ons 'n oop kanaal sodat my kind dit kon leer ken. Haal die verantwoordelikheid vir 'n oomblik net van jou skouers af. Maar vra vir jouself, waar staan ek met God? Waar staan ek en jy met God? Kom ons raak net so 'n oombliekie stil. Vader God, U wat die skepper van die heelal is, U wat ons lief het met 'n volmaakte goddelike liefde. Ek kom bid vanmiddag, Here, in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, dat elke mag en krag wat nou aanwesig is en wil werk teen die werk wat U wil doen, wat 'n hindernis is, bid ek nou in die naam van Jesus Christus, dat dit sal verdwyn uit hierdie vertrek uit. In die naam van Jesus. Vyand, jy het geen vashou plek in die lewe van enige jong mens in hierdie gebou nie. Of enige vrou nie. In Jesus se naam. Bid ons nou, Here, dat die vrede hier binne sal heers. Die helderheid, die duidelikheid. Wat alle verstand te bowe gaan. Die vrede wat ons sal bewaar in Jesus Christus. Amen. Somtyds terwyl ons gepraat voel jy sommer net, dis tyd om eers gegaan net 'n bietjie te bid. Right. So ek wil graag hê Melissa moet 'n liedjie kom sing wat gaan oor om brave te wees. Die liedjie se naam is Brave, maar ek wil eers gou saam met haar 'n gesprek met julle hê. Ons kinders word groot en ons dink ons ken hulle. Ek en sy het gesels op pad hiernatoe nogal oor een van die goed wat ek wil aanraak vandag. En dit is daai ding, Melissa, waar mens 'n babietjie het. Jy het nou self 'n mamma van 'n klein seentjie en 'n dogtertjie.
So jy het hierdie planne van hoe jy hierdie kinders gaan grootmaak. Maar hier's die interessante siklus in die lewe. Nou kyk, kom ek sê net gou vinnig, hier aan my linkerkant staan 'n blonde meisiekind, Melinda. Nou die Here het ons al drie so divers gemaak. Melinda is die public relations girl. Sy's gebore en ek beloof vir jou dis regtig hoe sy is. Sy sal alles doen vir almal. Voor ons vanoggend gery het, sy nog Zeresh se partytjie ontwerpie gemaak wat moet uitgestuur word vir haar verjaarsdag. En dan het sy nog 'n ander vriendin wat sy iets moes gedoen het voor. En toe sê haar man sy het 'n halfuur om klaar te maak en 'n halfuur later storm sy met alles by die trappe af en daar ry hulle twee. So alles is gemanage en gedoen. Maar alles altyd perfek en vriendelik en dis regtig wie sy is. Dis nie eers plastiek nie, dis die ergste van alles. Dan het ons Melissa aan die regterkant wat altyd die checkpoint was vir realiteit in die huis. Melissa is op die ene wat sal sê ag nee regtig ma. Of sy sê vir Melinda, ek onthou baie keer Melissa die snaakste altyd vir my was wanneer Melinda gekom het met haar sportiewe lyfie, nou nog vandag nog, sy's regtig lief vir sport en dis hoekom sy so lyk. En dit was haar behoud. Ek het altyd gesê sy so ongeduldig raak en sê ek Melin, wanneer laas was jy in die gym? Dan weet ek, die torre gaan nou vlieg, sy moet in die gym kom. Melissa is die een wat gesê, ag nee, vader, wie wil gym toe gaan? Ek haat het om te sweet, wie wil sweet? So ek het twee radikaal verskillende kinders. En as Melinda so by haar kom staan het, ek onthou daar was 'n tyd wat hulle mekaar so bygekom het. En sy sal net nou ietsie sê verder van hulle verhouding. En nou hoor ek hierdie gesprekke. Nou sê Melinda vir haar, ja, maar jy, dis omdat jy so vet is, omdat jy so dik is, of iets als vir Melissa gesê. En as Melissa so voor kom staan, sê sy, ten minste het ek boobs. So, ek moes in daai huis, moes ek die ewewig probeer kry tussen hierdie twee kinders. Vandag is ek verstom oor hulle verhouding, maar sy sal self ietsie daaroor sê. Goed, so, in 'n huis groot geword, waar ons ook gesien was as publieke mense. Nou, publieke ouens, ek sê altyd, ons het nou die aan die gesprek gehad, toe sê ek nogal vir Melinda, sy sê, mama, ons bid elke keer as ek op die voorblad was van 'n tydskrif, want mense sê, ja, hulle publiseer nou hoe oulik jy is, en môre as dinge skeefloop, dan publiseer hulle dit ook, maar vir 'n ander rede, en dan kruisig hulle jou weer. Toe sê sy, maar mama, ek bid letterlik oor elke foto wat in die publiek verskyn. Nou, ons was regtig pynlik bewus daarvan, dat ons wel perfek moes wees. Ok, pa was 'n dominee, ek het in 'n pastorie groot geword, en daar breek ons lewe uit mekaar uit. En is dit ook 'n publieke ding gewees, 'n klomp jaar gelede. Nou wil ek vir Melissa vra, Melissa, gegeewe al hierdie baie goeders, wat 'n mens baie keer vir jou kinders sê, soos jy moet gaan swat, jy moet dit, jy moet daai. Hoe dink jy vandag daaroor? Nou nadat jy klein babietjie kindertjies ook gehad het en jy dink terug aan wat jy met jou eie lewe gedoen het. Hoe dink jy daaroor? Ek dink verseker en ek het eintlik vir my ma gesê op pad hiernatoe hoe ek het eweskielik bewus geword van 'n ander verantwoordelikheid wat ek het. Want is snaaks hoe goeders wat jy teen geskop het so hard as 'n jong mens, hoe dit so kom krap by jou voordeur nou jy besig is om partykeer dieselfde besluite te maak wat jou so kwaad gemaak het as kind. Nou is ek 'n ma, nou doen ek dieselfde ding. Nou is ek so, o, Here, help my asseblief, ek kan hierdie doen nie. En ek het agtergekom, ek is besig, my ou dogtertjie, kyk, as daar 'n laai oop is, dan stap sy, dan maak sy die laai toe. As daar iets gemors het op die vloer, dan gaan sy, dan vee sy dit op. En sy word 3 einde September, nou eers. En sy is so netjies en doen dinge so, want dit is hoe ek is. Ek het maar ook daai perfectionist streep en ek probeer dit bestuur, laat dit nie my lewe oorneem nie. So ek behou die goeie deel daarvan. En ek het daarsoat ek gesien hoe as ek nie myself gaan check die hele tyd nie, dat my kiddies met dieselfde issues gaan sit as wat ek gesit het, as ek toelaat om dieselfde foute te maak as wat daar vir my gemaak was. So ek het toe sê ek vir my ma op pad hiernatoe, ek net ewe skielik hierdie something just clicked, want ek het vir die Here gesê, Here, ek
ek wil nie vir my kinders eendag ure se terapie toewens nie. Ek wil nie dit vir hulle hê nie. I want them to be healthy en ek en my man bid verskriklik vir ons kinders en dat hulle regtig hulle eie identiteite sal ontwikkel, dat hulle hulle eie drome sal najaag wat die Here in hulle harte kom sit en dat ons die wysheid sal hê om dit te erken en hulle te los dat hulle dit kan gaan doen. En ek sê vir my ma, ek het agtergekom, ek sit Zeresto klere reg voor skool. En ek sê baie, jy moenie hierdie doen nie, doen dit so, moenie, en dit is nie oor dat ek dit as prins doen nie. Partykeer weet ek net as hy dit so en so en so doen, dan gaan ons vinniger uit die huis uit gaan en dinge gaan vinniger gebeur en dit gaan meer efficient wees. En hoe ek so ruk terug, seker so 'n maand of 2 maande terug, toe klik ek soos I need to let go. Ek sit gesonde boundaries en check. So in plaas daarvan dat ek nou net die kas oopmaak en sê my liefie, trek aan wat jy wil aantrek. Al reën dit, trek jou kort my hempie aan. Gaan ek nou net en ek sit vir 4 hempies en 4 broekies uit en ek sê vir kies uit hierdie uit wat jy wil aantrek. So om nog steeds gesonde boundaries te hê, maar om jou kinders toe te laat om te wees wie hulle wil wees, wie die Here hulle intend het om te wees, in plaas daarvan om vir hulle jou idees vir hulle te voer, so onderbewustelik. Ja. Sy het 'n interessante ding met my gedeel wat ek nooit geweet het nie. Nou klomp jare later het ek eers die volle verhaal gehoor van hoe erg my kind verdwaal het te midde van haar seer, waarvan 'n mens nie eens geweet het nie. Was so besig om jou eie seer uit te sorteer, dat jy nie noodwendig altyd geweet het presies waar hulle was nie. Ek het gedog geken my kinders 100% en ek het 2 regtig fantastiese dogters, waarop ek baie trots is, want dit is 2 survivors. Daar was 'n tyd wat ek gedink het ek gaan hierdie meisiekind verloor. Toe alles ook te seer en te veel geraak het. En ek kan vandag vir julle sê, toe sy die dag vir my bel en sy sê mamma, ek het pille gedrink. Het dit gevoel asof my hele wêreld ineenstort en ek onthou hoe ek gejaag om betyds haar te kry by hulp. En daar was 'n verdere pad wat sy gestap het, waarvan ek nie bewus was nie. Te midde van daai gebrokenheid, was daar iets by die skool wat gebeur het, wat 'n realiteit is vandag. En mamas, jy moet hoor as jou kind by die huis kom en vir jou sê, dis nie lekker om skool toe te gaan nie. Vertel gee jou verhaal. Ek, ons is my ma nou gesê het, maar ons is 3 vir baie verskillende vrouens in ons huis en Melinda is super popular en sy is world peace en ons spot altyd so, want sy wil net en niemand moet beklein nie, so sy is world peace, sy maak net vrede oral waar sy gaan altyd en mense love haar, want sy is baie diplomaties ook in hoe sy dinge sê en in wat sy doen, sy neem altyd almal se gevoelens in ag en maak seker dat sy nie dalk nou iets verkeerd gaan sê nie en ek my ma en Melinda sê altyd ek is gebore sonder die filter wat daar moes gewees het. En dit is nie dit ek is nooit uit daarop om iemand te offend nie, nooit nie. Ek is nie harteloos nie, ek is nie, maar ek sê 'n ding soos hy is en ek voel dit is 'n gawe wat die Here vir my gegee het, maar dit het van my 'n baie strange kind gemaak want ek het nie altyd ge-go with the flow nie en ek het nie ingepas enige plek nie. En ek was byvoorbeeld nooit house parties toe gewees op skool nie, want soos ek kon net nie minder omgee om te gaan nie. En dit het ook dan nou van my dus 'n super onpopulêre mens gemaak. Maar wat ek wel gedoen het is ek sing. Dit is wat ek love. Ek love het om op die verhoog te wees. So ek het by elke ding waar daar was, toe dit die rugby wêreldbeker was, by die skool, die junior het ek die volkslied gesing en ek het die Franse volkslied gesing en ek het altyd oral gesing wat beteken het dat ek was altyd oral waar almal my gesien het in die skool en dit het gemaak dat daar mense is wat glad nie van my gehou het nie en onder andere toe nou die mense wat ek gedink het is my vriendinne en hulle het my sommer vasgedruk tot die eendag en met die vuis geslaan. So ek was soos nie eers net sleg gesê nie en nie eers net steekie met woordjies ingedoen nie. Hulle toe nou solidly sommer maar my net geboelie met die vuis. En dit was op hoërskool, dit was nie eers op laerskool nie, ek was 16. En dit was vir my verskriklik swaar geweest want dit is super embarrassing. Hoe sê jy vir iemand jy's 'n hoërskoolmeisie en jy word geslaan deur 'n ander hoërskoolmeisie? En dit so ek het net nie daaroor gepraat nie en dit was vir my ja, dit was vir my baie swaar geweest om te deel daarmee. En ek dink ook omdat daar
omdat ons in die situasie was waar daar soveel confusion was en daar was soveel brokenness, was daar nie iets wat in my was wat steady was nie. Daar was nie iets wat in my was waarmee ek okay was nie, wat solid was nie. En vandag, vir my en my man is nou weer aan die totale ander end van die spectrum. Hy was hoofseun, popularste mens onder die son en allemaal love hom, want hy laat jou so goed voel as jy saam met hom kuier. So, toe ek nou met hierdie goeders ook met hom deel, toe het hy nie noodwendig daai aspek verstaan nie, maar hy weet, hy kom ook uit die huis uit waar hy nie baie geld gehad het nie. En het was vir hom altyd swaar geweest om school toe te gaan en dan kon hy nie name brand takkies gehad het, soos al die ander nie. En dit was nou weer iets waarmee hy moes deel in sy mens wees. En ons het net, toe ons praat en ons deel hierdie twee kante van ons swaar kry, toe het ons net gesê, maar ons wil ons kinders equip om te weet dat wie hulle is, net soos hulle daar staan, net soos hulle daar is, is meer as genoeg. En hulle hoef nie te conform tot enig iemand anders se standaarde nie. En jy hoef nie te luister vir enig iets anders nie. En ek prys die Here, my dogtertjie, so klein soos wat sy is, kan jy sien, sy doen haar eie ding. En sy kan nie minder worry of die maatjie saam met haar speel nie. Ons was nou die dag weer by 'n speelplekkie gewees en toe ons haar soek, sy, daar ry sy op haar eie op die fietsies. Al die maatjies roep haar en sy is net soos, nee dankie, ek ry nou fiets. So sy is al klaar sterk in wie sy is en sy, en ek wil daai nooit breek nie, so ons het hulle geleer, ons het so rympie, en ek en my man het actually nou begin, van die begin van die jare wat ons dit vir mekaar ook sê, en dan sê Tersie vir my, kyk vir my my liefie, sê hierdie achter my aan, en dan sê ek, ons sê dit vir mekaar, want, en het so stupid gevoel om die eerste keer te sê, want dit is nie iets wat ons altyd gehoor het nie, dit is nie iets wat ons sê oor onself nie, maar jy mag dit sê oor jouself, en het is, ek is suksesvol, ek is geseend, ek het waarde, ek is liefge, ek het guns, hoekom? Want God is vir my. En my klein dogtertjie, wat nou 3 word, sy sê hom al so, sy ken hom al uit haar kop uit. Ek het 'n waarde, ek het 'n guns, ek het suksesvol, sy sê hom mooi, sy ken hom. En ek weet dat dit is nie net, al is dit soos net 'n rympie wat mens vir leer, is dit iets wat in hom mens wees, wortel skiet. En daaruit sal sy groei, want sy weet wie sy is. Ja. Ek dink wat Melissa nou met julle deel is so belangrik vir die mamas. Ek weet nie hoeveel van of daar vroue is. Ek sê hoeveel want in baie van die gehore waar ons kom is daar is die groot persentasie, daar's regtig soos 'n 40% groep wat geskei is of deur 'n egskeiding is. En weet julle wat is 'n hartseer ding is huweliksweek hierdie week tot vandag. Tot vandag maak die huweliksweek klaar. Nasionale Huweliksweek. En die verskriklike hartseer ding is dat ons onvermoë om gelukkig te wees in ons huwelike en om in mekaar se lewens in te bou, vryf op ons kinders af en dis die persepsie wat hulle op die ou end van hoe liefde werk en hoe hierdie ego na mekaar toe werk. En een ding wat ek besef het, twee belangrike goed wil ek eintlik vir jou sê vanmiddag. Die een ding was dat wanneer jy deur egskeiding gaan, vergeet nou net van egskeiding, kom ons praat net in die algemeen in die huwelik. En ek sê vir my man, voor die kinders, ag man, jy somme net, jy wil die hele dag op jou rug lê en niks doen nie. Of iets slegs, eeg, jou pa is die vet weet, hy kan die lig uit my uithaal, so irriteer in my. Vader weet hy regtig, is daar iets wat die mense in die lewe reg doen? Hy moan oor alles. As ons daai taal praat, moet jy gou-gou verstaan dat toe ek swanger was met Melissa, toe hierdie klein vroutjie hier in my was, was dit nie net ek wat deel was van hierdie vrug nie. Die pappa was ook deel van daai vrug. So sy is 50% ek, 50% pappa. As ek vir haar sê hoe sleg haar pa is, is daar 50% in haar met wie sy graag niks te doen wil hê nie. Hoor jy wat ek sê? En andersom. Dit wat die skrif sê, dat ons mekaar sal lief hê, dat ek myself sal lief hê, daai is omdat God geweet het die formule vir volledige liefde is 'n ma en 'n pa, is die samenstelling van hierdie twee, hulle sal een word en hulle sal mekaar lief hê. As jou wêreld stikkend gebreek het, wil ek vir jou as mama vra, beskerm asseblief net dit.
doen dan net dit vir jou kind. As jy kwaad is en jy is woedend, gaan klaar dit met God uit. Sonder om jou maat of jou man of jou ex aan te kla. Te midde van jou seer, liewe vriendin, ek wil vanmiddag vir jou sê, as jy dit laat gaan, gaan jou genesing begin. Maar tot dan, moet niks verwag nie. Dan bly jy die gevangene van jou verlede. So, dis 'n verskriklike belangrike ding. Die tweede ding, toe Melissa, toe haar papa selfmoord gepleeg het, het hy die dag voor sy selfmoord, of twee dae voor die tyd, het hy haar gevat vir koffie, vir haar 'n seeldring gegee, en vir gesê sy met die seeldring aansit, en sy mag hom nooit vergeet nie. Dit was sy woorde. Goed, nou, sy het net nou gesê, mag my kinders nooit deur soveel terapie hoef te gaan nie. So voor al die hartseer gekom het, was ons vir maande lank vir terapie en berading en die vet weet wat alles. Einde van die story is dit het stikkend gebreek. Goed. Ek het die dag hierdie twee dogtertjies in my kar gelaai en ons het na die plek toe gery waar sy motor was, waar hy homself vergas het. En ons het so gekyk en ek het vir hulle gesê, hierso het papa sy lewe beëindig, want hy was stikkend. Want haar woorde was altyd, papa het ons nie lief gehad, en dan sê ek, nee, daar is 'n groot verskil. En hierdie is wat ek en jy vandag moet snap. Die vyand kan alleen deponeer in 'n stikkende mens, want jy is soos 'n oop anemone. Dis waar strangles vandaan kom, julle ken die beginsels, nê? Waar jy soos 'n oop seer is, en die vyand kom en hy deponeer enige informasie, waar jy jouself nie gegaard het nie. So, wat hy daar kom deponeer het, of wou deponeer, was, papa het julle nie lief gehad nie. Daar is 'n verskil tussen iemand, wat iemand nie lief het nie, teenoor die persoon wat homself nie lief het nie, homself nie kan vergewe nie, en op die ou end sy eie lewe geneem het. Dit haal die angel uit. Dit beteken, ek kan vandag vir sê, papa het jou lief gehad, natuurlik het hy, maar hy het homself nie meer kon lief hê nie. Ek wil vandag vir jou sê, as jy hier sit en jy sê, ek hou nie van myself nie, ek het nie myself lief nie, is jy besig om geboorte te gee aan 'n gees van dood, nie van groei nie. En dit gaan manifesteer in die geslagte na jou. En jy het 'n keuse vandag. Wat is die saad wat jy gaan plant? Wat jy gaan laat wortel skiet? Kom ons dink diep daaroor. Want dis wesenlik. So die dag gery na die plek toe waar dit gebeur het. Ek het net geweet, die Heilige Gees het soveel goed net, eintlik so half op my pad net gebring van doen dit. Dis hoekom ek sê, ek kan nie sê, hoor, wat jy gelees het in die tydskrif, ek kan nie sê ek het iets reg gedoen nie. Dis net die pad wat die Heilige Gees met jou stap, en daarom, liewe vrou, jy kan God se hand nie los met jou bitterheid in 'n stikkende situasie nie. Jy is in lewensgevaar, en ook die van jou kinders. Ons het die dag so gery, kar omgedraai, en ek onthou Ron Canoli se worship musiek het nog gespeel. En ek het vir hierdie twee klein dogtertjies het ek gesê, kyk terug, dan sien julle dit is waar dood is. Dis waar keuses is wat ons maak om nie aan te hou leef nie. Maar ons drie kies lewe. En al drie van ons het vorentoe gekyk en ek het nog Ron Canoli se musiek aangesit. Ons kies lewe. Het dood aan jou deur kom klop op 'n stadium, Melissa. Ek onthou die dag toe my foon lui en Melissa sê vir my mamma, ek kan nie meer nie. Ja, dit is presies wat my ma gesê het, is daar soveel, as mens seer het, in 'n oop wond is jy oop vir kieme, en allerhande grous goeters, wat kan kom wortel skiet in jou mens wees. En as jy nie daai wond ontsmet nie, en jy maak hom nie gesond nie, en jy maak nie seker dat hy toegroei nie, dan gaan jy altyd bly siek word, en bly ontsteek, en bly seer hê. En dit was maar die punt waarop ek was in my lewe, en daar was net te veel. Die skoolgoeders was besig om te gebeur met my vriendinne, en in die huis was dinge nie lekker gewees nie, en ek het net gesê, soos, I'm out. Ek kan nie meer dit doen nie.
ek kan nie meer aangaan nie, ek kan nie meer deel met daai elke dag nie. En ek onthou, om op te staan, om skool toe te gaan in die oggend was soos torture. Dit was verskriklik. Ek het as my ma, ons het so met so voetgangerbruggie oorgestap na die skool toe, dan stop my ma met die bruggie waar ons moet afklim, dan huil ek. Ek wil nie skool toe gaan. Huil, 16-jarige semi-volwasse tiener, ween, soos 'n 3-jarige. Ek wil nie skool toe gaan nie. En dit was net, want dit was net, alles was net te veel, en ek het net nie meer beheer gehad oor al hierdie turmoil wat besig was om rond te bruisie binne my nie, en ek het net besluit, soos, dis genoeg nou, ek kan nie hierdie meer doen nie. En ek was die aand by die huis gewees, en het gereën, as ek het reg onthou, en ek het kas toe gestap, en ek het die grootste klompille wat ek alles kon inkry, ingekry, en toe het ek net, ek wou nie gehad het, as iemand my moet kry, dat iemand geskok is nie, en dis toe ek naar my ma bel, en sê, hoorie, dis wat ek nou gedoen het, dis wat vir jou wag, cheers, gaan nie. En my ma toe huis toe gekom, en ek is toe, ons is toe hospitaal toe, en dit was die enigste keer in my lewe wat ek actief besluit het om nie meer aan te gaan. En ek vertel in my ma ook, dat was 'n ander keer in my lewe wat ek weer aan die geruipie snel weg, en ek net gedink, ek wens 'n trok, ry my net nou, ek kan nie. En dit was die, maar wanneer daai weer gebeur het, dan het ek elke keer die Lene aangespreek en gesê, nee, ek het klaar hierdie toets geskryf, en ek het hom gedop, en die Here het my lewe gespaar, en ek het geleer daaruit, en ek sal hom nie weer skryf nie, en ek rebuke hierdie gedagtes nou. En die Here het net gekom, en hy het lewe al hoe sterker in my ingeboender, en in my ingedruk, en vandag kan ek sê, as dit sleg gaan, was daar nog nie 'n dag weer, wat ek gedink het, om uit te tap nie. Baie belangrike ding wat sy sê, is keuses, want dit bepaal jou hele lewe. Dit is ontsettend belangrik. Ek hoop ek gaan hierdie oukie nou kry om te beweeg, daar sy. Om op te daag binne jou moeilike omstandighede. Daar waar jy nou moedeloos sit, is om letterlik te staan en te sê, ek daag op, Here, ek meld aan om te groei. Ek meld aan, hier is ek. Geen idee hoe vorentoe nie. Geen idee wat ek kant toe ek moet beweeg nie. Met wat ek het, Here, met wat ek weet, met wat ek kan vernou, wat ek nou kan verstaan, ek daag op en ek is gereed om die pad vorentoe te stap. So ek wil hê sy met hierdie liedjie Brave sing, en dan wil ek hê julle moet vir 'n oomblikie net sommer so opstaan, en as jy wil hande klap terwyl sy beweeg, kan jy dit ook doen. Jy kan doen net wat jy wil, jy kan bietjie dans ook as jy wil. Wie van julle dans? Of is dit in hierdie kerk ook sonde? Ag, dankie pastoor. Jy sy dans ook. Ek praat dan nou nie net van koordans nie, ek praat dus sommer net van lekker dans ook. So kom ons beweeg vir 'n oomblikie, want hier's die ding. Hier is verseker 'n paar van julle wat besluit het, se kwessie van tyd, nou gaan ek my eie lewe neem. Kan ons gou vir 'n oomblik eerlik wees daaroor? Yes, nou, enige iemand? Is daar van julle wat so 'n agterdeurtjie oophou? As dit te veel raak, is dit te veel raak. Dan gaan ek net deur die deur stap. Dan is alles verby. Ek wil vandag vir jou in die oë kyk en vir jou sê, jy het twee keuses. Of ek gaan dood, or I'll be brave, and I will get up on my feet, and I will remind the enemy that I am born with a destiny. I'm born with a destiny, and God will make you brave. Kom ons staan gou op. En terwyl sy hierdie liedjie sing, wil ek vir jou sê, haal diep asem en sê vir jouself, girl, ek en jy, hou jouself sommer so vir 'n oomblik vas. En sê, girl, ons gaan dit maak. Ons gaan dit maak. Daar was dit. As hy skies. Net so 'n oomblikie, daar was 'n goeie punchline. Daar was 'n tyd in my lewe wat ek moes leer, om met myself te praat. Het jy al met jouself gepraat? Dis nie daai onlekker ene waar jou kinders vir jou sê jou kop raas nie. Dis daai selfpraat, nê, van in die spieël staan
en vir die girl wat terugkyk na jou, vir wie jy nie goed is nie, van wie jy lelik praat, wat jy afbreek, wat jou grootste vyand geword het, om haar nie oë te kyk. Ek moes letterlik staan en so oor my lyf wryf en sê, jy het 'n bietjie paar extras bygekom. Maar dit is mooi, dit is sag en dit is vroulik. En as jy my hele storie ken, dis nie 'n handelsflits nie, jy kan my boek kry as jy wil leen om onder mekaar, as jy moet ruil om uit en dan sal jy die hele storie hoor. Maar ek het niks van gehou van wat ek is nie en hoe ek lyk en hoe ek voel nie. En ek kan nou vir julle sê, vandag praat ek, my man vra vir my, liefie, met wie praat jy? Dan sê ek, ek en sy het net gehou gesprek. Ons praat nie. It's a moment, los ons net. En dan praat ek met myself en sê ek, jessie girl, jy lyk allemaal mooi. Yes, jy lyk rarig goed hoor. Ek en Melissa, ek sal nooit vergeet die dag wat ek hierdie meisiekind moes vat en vir sê, dan op jou skouers. Kyk in die spieël en sê vir haar hoe mooi sy is. Sê vir haar sy is 'n prinses. Toe gaan ek gaan koop vir haar 'n plastiek kroon en ek sê vir haar hierdie kroon sit jy op jou kop. En elke keer as jy twyfel, gaan kyk in die spieël, jy sit hierdie kroon op en jy stap regop. En jy sê vir jouself, ek is beautiful. Ek is so mooi. Skus dat ek so sleg was vir jou. Sê dit vir haar. Jy weet natuurlik dat jy een lyf kry, nê? Wil jy nog baie goed vir die Here doen? Wil jy nog awesome wees? Jy gaan dit nie kan doen sonder 'n lyf nie. Dis waaraan God jou neergesit het. Be good and be kind and be your best friend and grow together. Melis, jy het 'n oulike ding gesê, vinnig net oor met jouself praat. Daar was iets baie oulik wat jy gesê het. 'N aanhaling. Wil jy op Ja, kyk as hy terugkom dalk. Maar right, be brave. Ons gaan brave wees nou. Goed, dis waar jy jou skoene uittrek. Klaar. Is jy nog wakker? Is jy nog oké?
staan saam aan dieselfde kant. Ek nou daai dingetjie daar vergeet. Kom hier so kry. Staan saam aan dieselfde kant. As jy wil groei sien, hierdie ouetjie lyk dit vir my gaan in sleep in of een of ander iets. Daar is hy. Okay, right, kom ons probeer weer. Ons gaan net gou vinnig, dis net haar, dis hierdie is revisie. Daar is hy, goed. Dis ontsettend belangrik. Ek sê hier so, sisters, gaan dit gou vinnig, ek weet nie of julle lekker kan sien daar nie. Sisters remind me. Reminds us to put our wings back on again. Sisters reminds us to put our wings back on again. As jy in 'n huis leef waar jy mekaar nie kan vergewe nie, waar jou sussie die mooi een is en jy die lelike een, jou sussie die mare een is, jy die vette, ek gebruik die woord vet, jou sussie is die een wat slim is, jy is maar die ou dommetjie. Het jy al gehoor dat mense sê, oeh, hier is my akademiese kind? Julle het dit al gehoor? O, nee jong, hierdie is my akademiese kind. Hierdie is my droomkind. O, het ons die enige idee wat ons op ons kinders sit met dit, wat ons sê. Jou kind is volledig wat God haar geskep het om te wees. Of sy droom, en of sy hou van swat, en of sy wat doen. Daar bestaan nie, ek dink, soos 'n akademiese kind nie. Daar bestaan nie, ek dink, soos 'n droomkind nie. Daar is 'n kind met potensiaal oneindig, onontdek en onontgin. Embrace die uniekheid van mekaar. Daar's soveel gesinne wat in die kerk sit, Sondag na Sondag, en nie groei nie. Weg van mekaar afgroei. Want daar's een ding om te sê, ek groei. Maar jy kan ook groei weg van iemand af. En jy moet verskriklik versigtig wees na watter kant toe jy groei. Want in die gesin is veronderstel om die veilige plek te wees. En dit is nie die veilige plek vir baie van ons nie, want dis hier waar ons geleer het wat haat beteken. Ons het in die huis geleer wat dit is, wat woede beteken. Wat seer kry beteken. My gebed vir jou vandag is, dat jy dit nie meer sal vind net in jou gesin nie, maar dat die keuse wat jy vandag maak om te vergewe, dat die wat jou moes leer wat liefde is, dit nie vir jou geleer het nie, dat jy hulle sal vergewe. Jy weet mos nou van beter. Jy weet mos nou waar jou liefde en jou anker lê. So ek wil vir jou vra, is dit 'n pa wat jy moet vergewe vanmiddag? Moet jy jou sissie vergewe? Is daar toch 'n bietjie in jou hart 'n gevoel van minderwaardigheid? Van ek is nie goed genoeg nie? As ek net nog so of so was, werk jy verskriklik hard om net te kan wys, hallo julle, ek groei ook, ek is ook hier in die huis. Sien my ook raak. As dit nie gebeur in jou huis nie, moet nie toelaat dat die vyand dit gebruik om jou groei van jou weg te vat nie. Gaan vind jou identiteit in die skrif en leef braaf vorentoe. In die skrif sê dit, ek het jou ver bo korale gemaak. Jy is 'n kind van die Allerhoogste, prinses van die Allerhoogste. Aan jou gee ek koninkryke. Nasies, het hy vir Abraham gesê. Toe Sara die saad in haar gedra het wat God in haar gedeponeer het, op 'n wonderwerkende manier, en sy geboorte geskenk het, het sy geboorte geskenk aan die belofte wat God aan die volk Israel gemaak het, en aan Abraham gemaak het, dat haar volke en nasies uit hom sal voortspruit. Vind in die skrif jou identiteit en in Christus. Ek sê dit nie sommer net vir jou as 'n preekie nie. Gaan vind uit wat sê die skrif oor wie jy is en leef uit dit uit. Jou nuwe identiteit,
Nie in die terugvoer in jou familie nie. Maar ek wil jou vra, vergewe. Kom staan aan dieselfde kant. Julle staan saam teen die vyand. Julle staan nie teenoor mekaar en sien die ander as die vyand nie. Die tyd loop nou vinnig uit. Ek wil gou aan beweeg. Hierdie is alles wat ek vasklou gaan dood en alles wat ek laat gaan sal leer vlieg. Ek wil vir die mamas vanmiddag vra dat julle vir 'n oomblik net opstaan as jou meisiekind langs jou sit. Sit al die meisiekinders by hulle maas. Al die dogters by hulle maas. Waar die maas nie hier is nie, is dit ook reg. Kom ons vat net mekaar se hande. En dan wil ek vanmiddag vir jou vra, is jy bereid? Is jy bereid om te surrender, om hierdie kind vir God terug te gee? Of jy jou kind laat doop het toe hy klein of sy klein was en of jou kind ingeseën het, wat jy ook al gedoen het, dit was 'n aksie waarin jy vir God gesê het, eintlik, ek gee hierdie kind terug. Ek gee hierdie kind terug. Laat haar vrykom om te wees wie sy is en jy gaan sien wat 'n wonderlike blom in jou huis gaan groei, want sy gaan in veiligheid kan groei. Kom ons maak ons oor vir 'n oomblik toe. Daar kom tye, Here, wat ons nodig het om voor U te kom sit, sodat U ons kan leer wat vergifnis is. Daar kom tye, Here, wat ons nodig het dat U ons sal kom leer wat liefde is, wat omgee is. Maar Here, die woorde en die taal van haat en verwyd is die enigste dialek wat ons dikwels in ons huise hoor en praat. Ons het vergeet hoe klink die taal van liefde, in die taal van omgee, in die taal van ek respekteer wie jy is en ek eer ook wie ek is. Here, leer ons om die grense wat U daar gestel het, die grense wat U kom trek het tussen hemel en aarde, land en see, dat ons sal verstaan dat grense daar is om ons te beskerm. Maar ook om raak te sien wanneer dit God se werk is en wanneer dit my werk is. Help ons, Here, om te kan oorgee. Help us to surrender. Also our right to be right. Thank you, Lord, for what we have between each other, the sisterhood that we experience and that we have each day. Die vroulikheid tussen ons, die lekker saam lag, die vreugde. Dankie, Here, vir goeie verskille ook. Help ons om dit positief te doen en dit gesond te doen. Net daar waar jy staan, wil ek vir jou vra, as jy bereid om te vergewe, jou ma te vergewe vir dit wat sy aan jou gedoen het. En hier praat ek van volwasse vroue wat hier sit, al grys, maar wat nodig het om vanmiddag te sê, mama, ek vergewe jou, jy is nie eers meer hier nie, maar ek vergewe jou. My bitterheid het die vrug geword wat ek vandag in my kinders sien. Ek laat jou gaan en ek vergewe jou, sodat my kinders kan vrykom. Is jy bereid om jou pa te vergewe? Dan sê papa, ek release jou. Die dag wat jy voor God se voete sal breek, is waarvoor ek bid. Dat jy hom sal vind en dat jy sal sien wie jy is vir God, soos ek ontdek het, ek van jou geërf het, wat godly is. Here, ek vergewe vanmiddag my sussie, vir al die kere, wat sy vir my herinner het, aan al my failures, sodat ek eendag, as ek dogtertjies het, hulle sal verstaan wat het is
om loyaal te wees aan 'n sussie. Wat dit is om myself, my uniekheid te embrace en U te eer daarvoor. Hier binne in my, Here, slaan alles wys. Hier binne in my is ek so kwaad. Is ek so moeg gepyn. Maar ek weet ek het vandag een opsie. En dis om lewe te kies. En ek kies dit, Here, deur die pad van vergifnis. Die pad van genesing. Aan U alleen die eer. Amen. Oké, okay, so, I'm gonna be brave. Is jy reg om dit te sê? Kom ons sê dit gou saam. I'm gonna be brave. Nie Amandla nie. I'm gonna be brave. Kom ons sê dit gou saam. I'm gonna be brave. Kom ons sê dit weer saam. I'm gonna be brave. En dis wie jy gaan wees. Jy, girl, is gemaak om te groei. Om vorentoe te beweeg. Na elke val weer op te staan. Ek wil gou een praktiese oefening met julle doen. Kom ons staan net gou-gou op. Skus, ek wil net daar gekry. Kyk gou na daai. Please excuse the mess. The kids are making memories. Okay. As jou kinders besig is om memories te maak, wil ek vir jou sê jump in en maak nog meer gemors. Maak het nog meer chaos. Ek het altyd gesê die lekkerste tye was die vark naweke in ons huis. Dis die naweke, die vark naweke is 'n naweek waar ons by die huis kom op 'n Vrydag aand. Die girls het geen ander date nie. En dis net ons drie, toe ons alleen was. Dan het ek vir hulle gesê, right, hierdie naweek gaan ons nie bad nie, ons gaan nie tande borsel nie. Ons gaan net DVD's kyk, en dan laai ons die chocolates en die chips en die goeders, wat alles wat ongesond is, dan laai ons dit so op. Sondag aand, ou boedie, dan moet ons omtrent begin detox. Dan kom ons weer reg vir maandag se skool, ons is als weer in ry. So partykeer het mens nodig om daai goed te doen, ek hoef julle hoef nou nie so erg uit te haak nie. Maar mens het partykeer dit nodig om net weer jou ewewig te kry. Moenie die lewe so ernstig opneem nie. Bou genoeg van in. Een aand kom kuier my twee meisiekinders vir my en Zeresh was nog 'n oupa babietjie. Kom kuier hulle by my in die Kaap. En ons het daar by 'n restaurantjie gaan sit. En later het ek net gedink, och, ek hoop nie hier sit mense in die restaurant wat ons ken nie. Want werklik, ek kon hulle twee nie stil kry nie en ons lag al hoe harder. So ek wil vir jou vra, al het jy nie geld om te gaan koffie drink in 'n koffie shop of 'n ding nie. Doe net iets lekker saam met jou kinders in die huis. Gaan sit, verras hulle, sit iemand aan saam met hulle in die kombuis. Gaan staan saam met hulle, koop 'n pakkie marshmallows, dit kos nie so baie geld nie. Gooi dit in die koppies. En kyk in jou kind se oë en hoor net 'n slag wat maak hulle tik. Lag hard. Maak grappies met mekaar. Maar hê net van. Want dis hoe jy leer to be brave regardless of where we are right now. Be brave. Let's get up and let's motivate each other. Nou wil ek gou vir jou vra, as jy wil is ek om staan gou hier of by my? En hierdie is 'n oefening wat ek wil hê julle moet doen en julle moet dit nie vergeet nie. Paulus sê, ek strek my uit na wat voor is. Daarmee kan ek werk. Ek kan groei. Ek leef nie die lewe nie, ek groei in die lewe in. OK. Maar ek los agter wat agter my is. Dit wat agter is, raak ou, dit verloor sy elastisiteit. Dit raak regie, dit gaan dood, dit begin ruik later. En daai reuk wat jy nou in jou lewe saam met jou dra, is besig om jou groei in te kort. So hier's wat jy gaan doen. As Melissa so staan, draai gou-gou terug na my toe. Melissa is my verlede. OK? Sy is my verlede. Wanneer jy gereed is, wil ek hê jy moet die volgende doen. As jy vanaand dit moet doen wanneer jy klaar tande geborsel het, dan kyk jy jou verlede in die oë en jy sê, "Dankie vir al die lesse wat ek kon leer." Uit die seer
in my lewe. Vir al die kere wat ek seer gemaak is, vergewe ek. Ek eer jou vir wat ek kon leer, maar ek moet afskeid neem. Ons twee moet klaar maak. Dankie, ek eer jou, ek ontken jou nie. Jy was daar, dit het gebeur. Maar ek sê, tot ziens, dankie vir wat ek kon leer. En jy draai om, en jy sê, nou doen ek wat Paulus sê, ek strek my uit na wat voor is. Maak het 'n aksie, 'n doelbewuste aksie. Ek strek my uit wat na voor is. En wat is hier voor? Lewe, lig, God se goedheid, God se guns. Melissa vat aan my skouer, en trek jy my gou terug, en dan voel jy dit 'n week later. En dan vat jy net daarin, en jy draai net weer om en jy sê, onthou jy, ons het afskeid geneem. Dis klaar. Tot ziens. En jy draai weer om. Elke dag, 'n aksie, elke keer 'n skuldgevoelens, aan jou skouer kom vat. Sal jy dit gou gedoen, dat jy die gevoelens voel het? Ok, so draai terug, nou, jy gaan dan iemand se rug vaskyk, gelukkig. Ok, draai so, ja, draai heeltemal agter toe, dat is net so, precies so, ja. Ok, laat jou vriendin omdraai en vir jou kyk, nou, so vir mekaar, as sy, hierdie is jou verlede, dis jy gaan kyk en sê, ok, ons is klaar, ek respekteer jou, draai om, daar sy, trek gaan jou vriendin se rug, ok, so wat gaan jy doen? Jy gaan omdraai. Ons is klaar. Ok dames, so wat is ons? We are gonna be brave. Kom sê dit weer. I'm gonna be brave. Baie dankie. Melissa, skies, ek het vergeet, Melissa gaan vir ons afsluit met nog een liedjie. So raak sommer net lekker rustig, gaan 'n bietjie stil. Hierdie is jou laaste oomblik met die Here en geniet hierdie liedjie. Shoulder.
ek het sommer baie geleer wat ek oor gaan mediteer. Vir al die speel van jou kind, ek het 3 seuns wat uiteenlopend is. En daai speel ding, dit het my diep geraak. Die Here het met my baie hard gepraat. Ek eer die Here vir julle, dit was fantasties. Kan ons net ons oë bietjie toemaak? Net so bietjie dinge anker in Christus. Dankie Here Jesus. Here vir hierdie oomblik. Here, ek bid dat U elke woord en elke vrou se hart sal bewaar. Here, dat sy as sy hier uitstap, Lord, that You just remind her of things that she needs reminding of. Here, en dat U 'n saak sal aanneem met elke vrou, Here, U het, dat sy sal groei to become the mother and the woman and the vision You had for her. In Jesus' name. Amen. Ek wil gou net vinnig ietsie sê. Advice from a tree. Ons het nou 'n boom daar, hè? Drink plenty of water. Make plenty of shade for others to sit under. Enjoy the view from where you are planted. Remember your roots, Jesus Christ, hè? For ons. Stand tall and proud, be brave. Stand strong against the winds. Keep on growing. Okay. Ek wil graag net 'n uitnodiging maak. Ons het spesiale vroutjies. As jy voel Jesus, die Here praat so diep met jou en jy voel jy het gebed nodig, maak nie saak oor watter saak nie. As jy gou-gou hier rapporteer net nou, jy gaan vroutjies wees, ons sal met jou uitstap. Ons gaan net in gebed saam met jou staan. Reg so, want ek voel hierdie is 'n godly moment. Reg. So, is pragtige vroutjies wat net 'n bietjie tyd met jou wil spandeer. Ons gaan nie laat jy sommer net gaan nie. En dan wil ek sommer net sê, 'n getuienis van verlede jaar, daar gebeur soveel dinge. Daar was 'n vroutjie, ek weet nie of sy hierso is nie, Nadia Weselaar, is sy hierso. Na die tyd toe kom sy vorentoe verlede jaar en sy sê, "Jesus, hulle sukkel al jare om 'n babietjie te kan kry." En ek sê, "Waar jong, dis my saak, jy weet mos." En ek sê vir haar, ons bid en ons stem saam en ek sê vir haar, hier is my nommer, you phone me when you're pregnant, I want to know. En ek het in my agterkop, het gaan nog lang wees, jy weet. Gou, kort daarna, die bel sê my, sy sê, raai wat, ek en my man is swanger. En die babietjie is nou onlangs gebore, I'm proof that God answers prayer. Prys die Here. So, moenie dat jou, don't let your moment go. Let's pray with you. Reg. It grows.